Die heel beste gawe. Ons lees 1 Korintiërs 13 vers 1 tot 7. Engele tale, galm simbale, het ek nie liefde, dan maak ek geraas. Waar is my vriendelikheid, waar my geduld? Daarsonder bly ek by liefde in skuld. Groot praat en afguns en daarby verwaandheid, eie belang soek, die liggeraaktheid. Boekhou van kwade en bly oor die onreg. Met dit in my lewe is die liefde net skoon weg. Maar liefde, dit jubel en dit lag as die waarheid seëvier, is verdraagsaam, onverganklik, groter as alles hier. Profeseë sal vergaan, tale ophou bestaan, maar liefde, die sal vir ewig bestaan. Liefde sal nooit as te nimmer vergaan. Het ek die gawe om mooi te kan preek, het ek geloof om selfs berge te breek. Gee ek my liggaam prys om te kan roem? Sonder die liefde is alles gedoem. Tale sal ophou, ook kennis en klanke. Al wat sal oorbly is die hoop, onverganklik. Nou bly nog hoop en geloof en ook liefde, maar die grootste van alles is die kosbare liefde. Ja, liefde, dit jubel en dit lag as die waarheid seëvier, is verdraagsaam, onverganklik, groter as alles hier. Profeseë sal vergaan, tale ophou bestaan, maar liefde, die sal vir ewig bestaan. Luister gerus hoe hierdie liedjie klink by chl.co.za, /vorentoe, engele tale, alles klein lettertjies. 1 Korintiërs 13 is naas Psalm 23 seker een van die mees geleesde gedeeltes in die Bybel. Nogtans is dit seker die deel waarop ons die minste ag slaan. Die gedagtes is so mooi, maar wanneer dit by die praktiese uitleef daarvan kom, dan skiet dit dikwels baie ver te kort by die meeste van ons gelowiges. Paulus beskryf die gawe van liefde as die allerbeste gawe. Dit is so maklik om met enige van die geestesgawes 'n groot kop te kry en dalk jou eie beeld te wil blaas. Ek het die gawe van genesing gekry en nou is ek 'n vlakkie hoër as my medegelowiges. So spog ons gewoonlik. Ons het egter uit die vorige paar dagstukkies gesien dat hierdie gawes nie vir ons gegee is tot ons eie verryking nie, maar om ons medemens op te bou. Verder in nederigheid en in volle afhanklikheid van die gewer van al hierdie gawes. Alles kom uiteindelik op liefde neer, want deur ons gawes uit te leef, betoon ons liefde aan ons medemens. Liefde, dis nie 'n gevoel nie, dis 'n werkwoord. Liefde maak boonop die onderskeid tussen mense nie, maar dieselfde liefde wat jy uitleef teenoor iemand na in jou hart, moet jy ook kan uitleef teenoor iemand wat vir jou afstootlik is. Dis beslis nie maklik nie. 1 Korintiërs 13 is 'n wonderlike gedig van Paulus om liefde te illustreer. Dit is opgedeel in 3 dele. In die eerste vertel hy hoe noodsaaklik liefde is. In die tweede maak hy dit duidelik wat liefde is
en wat dit nie is nie. In die derde deel besing hy die onverganklikheid van liefde. In vers 1 tot 3 wil Paulus dit baie duidelik stel, dat die mooiste gawes wat ons uitleef, absoluut nutteloos is sonder die regte gesindheid. Dit maak nie saak hoe edel my gawe is nie. Dit kan een wees van genesing of tale of profesie. Dit kan selfs beteken dat ek my eie lewe waag vir ander of dat ek al my besittings weggee om armes te help. As hierdie dinge egter enigstens beteken dat ek hieruit roem vir myself wil kry, dan is dit betekenisloos. As dit sonder die nodige liefde bedryf word, dan het ek net 'n stuk blik geword wat geraas maak. Ons staan soms in verwondering oor iemand wat kan preek, dat jou tone omkrul van pure lekker kry. Hy het die mooiste woorde en gedagtes wat jou inspireer tot groot hoogtes in jou geestelike lewe. Hy sê dinge wat jou laat snak na jou asem uit pure verwondering. As hy egter liefdeloos optree of nie die liefde waarvan hy so mooi preek prakties uitleef nie, dan het hy daai spreekwoordelike galmende simbaal geword wat net geraas maak. Dieselfde geld vir iemand met die wonderlikste geloof wat letterlik berge kan versit. Mense stroom na hom toe vir genesing, want onder sy hande verdwyn die siekte soos mis voor die son. Maar as liefde in sy lewe kort kom, help al hierdie mooi gawes net mooi niks. Nou, wat is die eienskappe van liefde? Geduld en vriendelikheid, selfs as jou geduld tot die uiterste beproef word en iemand jou treiter. Soms voel dit vir jou asof die laste van die lewe jou in die aarde indruk. Dan moet jy steeds vriendelik wees. En as daai taxi jou siel versondig, moet jy steeds geduldig kan bly. Dit vat harde werk, baie deursettingsvermoë om in sulke omstandighede steeds kalm te kan bly en Jesus se liefde uit te straal. Vir afguns en eie belang is daar geen plek nie. Verwaandheid, afguns, grootpraterigheid is dinge wat ver verwyder is van ware liefde. Totale vergifnis, vergewe en vergeet is een van die kenmerke van liefde in jou lewe en so ook verdraagsaamheid. As gelowiges behoort ons baie gereeld 1 Korintiërs 13 te lees en ons lewe hierin te spieël, want ons vergeet so maklik. Leef ek werklik nog liefde uit, soos wat die Here dit van my verwag? Het ek werklik die allerbeste gawe wat die Here my gegee het bemeester? Ek vra maar net. Kom ons bid. Here, ek moet vanoggend my kop in skaamte laat sak, want my lewe skiet so bitter ver te kort wat die uitleef van my liefde betref. Help my asseblief om weer waarlik lief te kan hê. Amen.